Not Kids. Welkom by hierdie week se les in ons Bybel in 1 jaar reeks. Ek hoop julle het nou 'n amazing week gehad en ek hoop julle is nou reg en excited om meer oor God en sy woord te leer. Nou, as vandag nou jou heel eerste keer is wat jy nou hierso by ons is, ek is Juffrou Lazelle en ek wil net hê jy moet weet dat ons is so excited om jou hierso by ons te hê. En dan vir almal anders wat nou gereeld in tune, welkom terug julle. Nou, voor ons enigiets anders doen, kom ons sluit gou eers ons oë sodat ons vandag se les kan open met gebed. Here, ons wil net begin deur om te sê ons is so lief vir U en dat U net so amazing is. Dankie dat U net so awesome en liefdevolle God is wat net vir ons omgee. Dankie dat ons net by mekaar kan kom en meer oor U en die woord leer. Help ons asseblief om tydens ons les te konsentreer sodat ons alles kan leer wat daar is om te leer oor U woord. En Here, soos ons vandag vir U sing en dans, help ons asseblief om ons fokus op U alleen te hou sodat ons net vir U al die eer en aanbidding kan gee wat U verdien. In Jesus naam bid ons dit en ons almal sê Amen. So julle, dis nou tyd om God te loof en aanbid. So, staan gou op en kom ons gee nou vir Jesus ons heel beste. He's the way to heaven. 8, 9, 10, sing it again. I can always count on Him. I can always count on Jesus. I can always count on Jesus. I can always count on Jesus. So strong and so mighty, there's nothing my God cannot do.
so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. The mountains are His, the valleys are His, the stars are His handiwork too. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. Wow julle, dit was nou net soveel fun gewees. Baie dankie dat julle nou net saam met my vir Jesus gesing en dans het. Nou, voor ons nou by vandag se storie uitkom, kom ons kyk gou na wat ons laas week geleer het. Laas week het ons nou gekyk na 'n storie met die naam Duivels word verwoes. En dit was gebaseer op Markus hoofstuk 5 vers 1 tot 20. Nou, ons story van laasweek was nou oor hoe Jesus saam met sy disippels oor die see van Galilea gegaan het en toe hulle nou aan die ander kant kom, het hulle op 'n man afgekom wat bose geeste in hom gehad het. Nou, hierdie man het in 'n begraafplaas gebly en hy was eintlik in 'n baie slegte toestand toe Jesus hom nou gekry het. Maar Jesus het nie omgegee nie. Hy wil nog steeds hierdie man gehelp het. En daarom het hy nou die bose geeste nou uit die man uitgedryf en die bose geeste laat in 'n trop varke ingaan wat daar naby was. Nou na die geeste nou in die varke ingegaan het, het die varke by 'n afgrond afgehardloop en in die see geval waar hulle toe nou verdrink het. Nou toe die mense nou sien wat Jesus gedoen het, was hulle bang en hulle het vir Jesus ons nou gevra om weg te gaan. Maar die man wat Jesus nou genees het, het nou gevra of hy nou saam met Jesus kan gaan. Maar Jesus het vir hom gevra om eerder te bly en vir almal te vertel wat hy vir hom gedoen het. En julle, dit is presies wat die man gedoen het. Hy het vir almal vertel wat Jesus vir hom gedoen het en die mense was verbaas. Nou, uit ons story uit het ons 'n paar amazing dinge geleer. Kom ons kyk gou na hulle. Nommer 1 was, Jesus het mag oor alles, selfs bose geeste. Nommer 2 was, Jesus gee om vir almal, maak nie saak in wat se toestand hulle is nie. Nommer 3, Jesus bring genesing en vrede. Nommer 4, dit is belangrik om ander te vertel van wat Jesus gedoen het. En nommer 5, party mense gaan dalk nie Jesus verstaan of aanvaar nie. Nou, as jy dalk laasweek se les gemis het, wil ek jou graag aanmoedig om terug te gaan en dit te gaan kyk, want ons het regtig soveel van gehad en ons het net soveel geleer en hierdie vinnige recaps doen dit net nie justice nie. Nou, julle vandag se storie is ook 'n baie interessante een. In vandag se storie gaan ons weer eens sien hoe Jesus 'n wonderwerk doen. Nou die naam van ons storie van vandag is Opstaantyd en dit is gebaseer op Lukas hoofstuk 8 vers 40 tot 42, Lukas hoofstuk 8 vers 49 tot 56 en Matteus hoofstuk 9 vers 18 tot 19. So julle kom ons wag nou nie langer nie en kom ons kyk wat se wonderwerk Jesus vandag gaan doen. Jairus, 'n belangrike man in die tempel, het voor Jesus se voete neergeval. My dogtertjie is besig om dood te gaan, het hy gehuil. Ek weet sy sal weer lewe as u net aan haar raak. Terwyl hulle die skare hul pad vind, het daar manne van Jairus se huis kom sê, sy is klaar dood. Moenie bang wees nie, het Jesus gesê. Glo en jou dogtertjie sal gesond word. Hulle het by Jairus se huis aangekom en gesien hoe al die mense huil oor die dogtertjie. Hoekom huil julle? Het Jesus gevra. Sy is nie dood nie, sy slaap net. Die mense het vir hom gelag. Jesus en 3 van sy disippels, Petrus, Johannes en Jakobus, het saam met Jairus en sy vrou in die huis ingegaan. Die dogtertjie het daar gelê, net soos almal gesê het. Jesus het haar hand gevat en gesê, dogtertjie, staan op. En sy het. Sy het selfs in die kamer rondgestap. Jairus en sy vrou was verstom. Jesus het vir hulle gesê om vir niemand te vertel wat hy gedoen het nie. Ek dink sy het nodig om iets te eet,
het Jesus gesê. Wow, julle, Jesus is net so amazing. En vandag se storie wys ons net weer eens dat hy waarlik 'n wonderwerkende God is. I mean, die dood is iets wat mens as nou 'n finale ding sien. En dis iets wat ons nou nie kan verander word nie. Maar nie vir Jesus nie. Nie net het hy autoriteit om bose geeste uit te dryf soos ons nou laasweek geleer het nie, maar hy het selfs autoriteit oor die dood. Nou uit vandag se storie julle, wil ek hê ons moet nou fokus op vier dinge. En dit is nommer 1, hê geloof in Jesus. Nommer 2, dit is nooit te laat vir Jesus nie. Nommer 3, bly altyd positief. Nommer 4, maak nie saak hoe belangrik ons is nie. Ons het nog steeds vir Jesus nodig. So, julle, kom ons kyk gou-gou na die eerste punt. Hê geloof in Jesus. Nou, in vandag se storie sien ons dat Jairus geloof in Jesus gehad het. En hy het geglo dat Jesus 'n wonderwerk vir hom kan doen. En omdat Jairus geloof in Jesus nou gehad het, het hy sy wonderwerk gekry. En sy dogter is toe uit die doodheid opgewek. Nou, hier is die ding, julle. Ons het almal op een of ander tyd in ons lewens 'n wonderwerk nodig. Of dit nou vir ons is of vir iemand anders. En die beginpunt van enige wonderwerk is altyd geloof. Julle sien, geloof in Jesus is so belangrik. Jesus het ons eintlik geleer dat wanneer ons geloof het, selfs al is dit net 'n klein bietjie, dan sal niks onmoontlik wees nie. Kom ons lees gou wat Jesus ons geleer het oor geloof in Matteus 17 vers 20. Dit sê, julle geloof was nie sterk genoeg nie, was Jesus se antwoord. Dit verseker ek julle, as julle geloof selfs so klein soos 'n mosterdsaadjie was, sou julle vir hierdie berg sê, skuif soontoe en hy sal dit doen. Ja, niks sal vir julle onmoontlik wees nie. Julle sien, om geloof nou te hê is net so kragtig. Weet julle ewen hoe klein 'n mosterdsaadjie is? Kom ek wys julle gou 'n prentjie van hoe klein 'n mosterdsaadjie is. Dis so klein, né? Julle, maar Jesus het gesê as ons geloof so klein is, al is dit so klein soos 'n mosterdsaadjie, dan sal niks onmoontlik wees nie. So julle, onthou nou, 'n wonderwerk begin om deur geloof te hê. Nou kom ons kyk na punt nommer 2. Dit is nooit te laat vir Jesus nie. Nou julle, hierdie is 'n baie belangrike een om te onthou. Want baie keer gooi die lewe dinge oor ons pad wat so finaal lyk, soos die dood van 'n geliefde, of kanker, of jou ma of pa wat sopas hulle werk verloor het. Maar julle, wanneer dit by Jesus kom, is ons omstandighede nooit finaal nie. Jesus het altyd die laaste sê, en dit is nooit te laat om vir hom te vra om dinge om te draai vir ons nie. En dis hoekom ons nooit moet opgee nie, julle. I mean, kyk dit na jou Iris. Hy het nooit moed opgegee met sy dogter nie. Selfs nadat hy uitgevind het dat sy dogter dood was. Nou, dink net daaraan. Meeste mense sal ons nou opgee wanneer iemand oorlede is, nê? Want ek meen, kom nou julle, die dood voel ons nou so finaal. Maar nie vir jou Iris nie. Hy het nooit moed opgegee nie. Hy het geglo dat met Jesus is dit nooit te laat nie. En hy het Jesus toe toegelaat om in sy huis in te kom om haar wonderwerk vir sy dogter te doen. So julle, kom ons leer by Jairus. Kom ons gee nooit moed op wanneer dinge finaal en onmoontlik lyk nie. Want vir Jesus is niks onmoontlik nie. En dit is nooit te laat vir Jesus om dinge om te draai nie. Nou, die volgende punt wat ons nou wil kyk, julle, is ons nou nommer 3, bly altyd en spreek altyd positief. Nou, in vandag se storie sien ons, Jairus het die hele tyd positief gebly. Hy het nie een keer getwyfel dat Jesus sy dogter kon genees nie. Maar ek wil gou-gou vinnig fokus op Jesus se reaksie toe hy nou uitgevind het dat Jairus se dogter oorlede is. Julle sien,
Jesus het nie een keer paniekerig geraak of iets negatiefs gesê in reaksie op die nuus wat hy toe ontvang het nie. Hy het net positief gebly en geantwoord, sy is nie dood nie, sy slaap net. Nou, julle wonder seker, dis nogal 'n vreemde ding om te sê. Hoekom sou Jesus dit ewen sê en hoekom sou hy nou die waarheid ontken? Wel julle, ek glo, dit is omdat dit nie net belangrik is om positief te bly nie, maar ook om positief te spreek. En Jesus het dit geweet. Het julle nou al ooit gehoor mense sê, jou woorde dra krag? Wel julle, dis waar. Ons woorde dra krag. En wanneer ons negatief begin raak en negatiewe dinge sê, dan bely ons dit oor ons alreeds slegte situasie. Julle sien, Jesus het geweet dat hy autoriteit het en dat sy woorde krag het. So hy het geweet as hy nou met hulle saamstem en sê, ja, Jairus se dogter is dood, dan is dit nou hoe dit sou wees. So ek glo regtig, Jesus het ons nou eintlik probeer iets leer hê. Jesus het ons probeer leer om nie slegte nuus mee te bevestig en daarmee saam te stem nie. Ons moet eerder goeie en positiewe dinge spreek. Al maak dit nou nie sin vir ander mense nie. Nou, die laaste punt julle is, maak nie saak hoe belangrik ons is nie. Ons het nog steeds vir Jesus nodig. Nou julle, om hierdie punte bietjie beter te verstaan, moet ek julle nou bietjie eers meer vertel oor wie Jairus is. Julle sien, Jairus was eintlik een van die leiers in die sinagoge. Nou, 'n sinagoge is basies 'n tempel, of soos ons dit nou vandag ken, die kerk. Nou, in daai dae, as jy nou 'n leier in die sinagoge was, was jy nou gesien as baie belangrik, en jy was ook baie wel af. So met ander woorde, jy kan sê, Jairus was 'n baie belangrike en ryk persoon. So basies, al was Jairus so belangrik en ryk, het hy nog steeds Jesus nodig gehad. Julle sien, sy geld en status kon nie die feit verander dat sy dogter besig was om dood te gaan nie. Net Jesus kon haar red. So met ander woorde, maak nie saak wie jy is in hierdie wêreld nie. Ryk of arm, belangrik of nie, ons het almal vir Jesus nodig. Jesus is die enigste een wat ons werklik kan help wanneer ons 'n wonderwerk nodig het. En die beste deel is, sy arms is altyd oop vir ons almal. Nou met dit alles te sê julle, kom ons kyk gou na wat se vers ons hierdie week gaan memoriseer. Dit is in Lukas 8 vers 50 en dit sê, maar Jesus het dit gehoor en hy het vir Jairus gesê, jy moenie bang wees nie, jy moet net glo, dan sal God jou dogter red. Wow julle, hierdie vers pas nou eintlik so goed by wat ons nou so pas uit vandag se storie geleer het. So, kom ons maak nou seker dat ons dit nou hierdie week memoriseer en om ons nou te help dit 'n bietjie makliker memoriseer, gaan ons nou 'n paar bewegings daarby sit. So kom ek wys julle gou wat hulle is. Maar Jesus het dit gehoor en hy het vir Jairus gesê, jy moenie bang wees nie, jy moet net glo, dan sal God jou dogter red. Lukas 8 vers 50. Awesome julle, dit was nou net soveel fun gewees. Ek love het net om elke week hierdie bewegings by ons verse te doen. Nou kom ons doen dit gou nog een keer saam met mekaar. Maar Jesus het dit gehoor en hy het vir Jairus gesê, jy moenie bang wees nie, jy moet net glo, dan sal God jou dogter red. Lukas 8 vers 50. Well done julle, ek kan nie wag om dit saam met julle nou in volgende week se les te doen nie. So onthou nou asseblief om hierdie week dit te oefen. Nou om ons te help om ons storie van vandag te onthou en alles wat ons sopas geleer het, het ons nou 'n awesome craft wat ons gaan maak. Kom ek wys julle gou wat dit is en hoe om dit te maak.
Wow, julle, ek love net vandag se craft en ek kan nie wag om te sien hoe julle julle crafts gaan maak en hoe dit nou gaan uitdraai nie. So, om nou die bladsy te download wat julle nodig het om julle craft te maak, al wat julle moet doen is, gaan na die beskrywing van vandag se video en klik op die blou link waar dit sê, hier is vandag se craft link. So met dit alles te sê, kom ons kyk gou hoe al julle crafts van laasweek se les uitgedraai het. Wow, julle, julle maak my so trots. Dit is net so awesome om al julle crafts te sien en te sien hoe kreatief en uniek julle is. Julle crafts van hierdie week het regtig amazing uitgedraai. En ek sien ons het even 'n paar nuwe gesigte wat nou hulle crafts ingestuur het. Julle, dit is so awesome dat julle deelgeneem het met die crafts. Dit beteken regtig so baie vir my. Nou, julle, voor ons nou gaan en ons les afsluit, kom ons sing gaga nog een liedjie saam met mekaar vir Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Let's praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Let's praise the Lord. Wat 'n fun les wat ons sopas gehad het. Ek het regtig 'n blaas gehad saam met julle almal. Maar voor ons nou gaan en groet, kom ons bid gou eers saam. Liewe Jesus, dankie dat U ons vandag meer van U woord geleer het. Here, help ons asseblief om altyd geloof in U te hê, maak nie saak wat nie. Help ons om altyd aan U vas te hou en nooit op te gee op U woord en U beloftes nie. Help ons om altyd positief te spreek oor elke situasie wat oor ons pad kom. En help ons om nooit te vergeet dat ons U nodig het in elke oomblik van elke dag nie. Ons is net so lief vir U.
En ons almal sê amen. So okay julle, gaan en gaan nou hê 'n amazing week. Ek sien julle almal nou weer volgende week vir nog 'n fun en exciting les. Maar tot dan, bye bye julle.